Hierdie week gaan alles verander op Binnelanders. Delia staan voor haar grootste besluit nog. Tertius se lewe word omgekeer deur trauma en Dani verdwyn spoorloos. Ek is Jacques van TV Praatjies. Druk daai intekenknoppie, want jy wil nie hierdie drama misloop nie. Maandag, 4 Augustus, seisoen 21, episode 46. Fransie oorreed vir Nicolette om haar te help. Fransie wil graag hê dat Dani en Nicolette 'n verhouding begin. Sy wil ook hê dat Dani die loopbaan wat hy tans doen, moet staak. Waarmee moet Nicolette help? Ons sal maar net moet wag en sien. Rietjie neem weer afskeid, maar as ons haar ken, is dit nooit te lank nie. Haar karakterontwikkeling die afgelope tyd was nogal ongelooflik. Ons gaan haar definitief 'n bietjie mis. Delia staan op 'n kruispunt. Sy moet 'n besluit maak oor haar toekoms. Gaan sy uiteindelik 'n einde maak aan die amor drama? Ek dink daardie storielyn is nou ryp vir ontploffing. Wie dink jy gaan eerste breek? Dinsdag, 5 Augustus, seisoen 21, episode 47. Lucas kry uiteindelik bevestiging van wie Amor se informant is. Dis nou tyd dat sy masker afval. Delia konfronteer Amor direk, maar ons weet Amor is 'n meester in manipulasie. Gaan sy weer almal om haar vinger draai of is haar tyd op? Konrad oorweeg om terug te keer Kenia toe. Dink jy dis wys? Dani raak beseer en Nicolette moet weer dokter speel. Hierdie storie raak net meer ingewikkeld. Woensdag, 6 Augustus, seisoen 21, episode 48. Dani verdwyn spoorloos. Waar dink jy is hy en wie is betrokke? Tertius word gekonfronteer met 'n trauma wat sy wêreld skud. Henry begin sy invloed by binneland gebruik om aanstelling te probeer keer. Ek reken dit gaan oor Petro, veral met haar geskiedenis. Wat is jou raaiskoot? Donderdag, 7 Augustus, seisoen 21, episode 49. Tertius is bekommerd oor Tracy, veral nadat sy 'n skokkende oproep gekry het. Mercia wil hê dat Nicolette die waarheid moet praat. Dit gaan seker oor Dani wat spoorloos verdwyn het. Sy weet heel waarskynlik meer as wat sy voorgee. Petro hoor wie ongelukkig is oor haar aanstelling. En ja, dit is Henry. Drama op drama. Vrydag, 8 Augustus, seisoen 21, episode 50. Tracy het 'n moeilike gesprek met Tertius. Ons hoop maar net hulle verhouding gaan hierdie druk kan weerstaan. Louis is bang Delia gaan vlug met Mali. Dit lyk of Amor weer gaan wegkom. Hoe lank nog voordat sy haar agterend gaan sien? Nicolette konfronteer Joe, terwyl Henry ernstig bekommerd is oor binneland se toekoms. Dink jy Henry gaan sy praktyk elders begin of dalk aandele eis? Ek wil hoor wat jy dink. Dis 'n week vol drama, verdwynings en groot besluite. Los jou voorspellings hieronder. Gaan Delia die pad vat? Sal Amor uiteindelik haar straf kry? En wat dink jy gaan met Tertius se trauma gebeur? Druk gerus daai like as jy lus is vir meer Binnelanders drama en maak seker jy's ingeteken. Ons is amper by 400.